Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 572 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en dit is die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Right, ons is besig nou met episode 572, hoofstuk nommer 80 of 80. Hy het gefrons, he frowned. Surah 80, Surah Abasa. Right. Afdeling 1. Die arme tot hoogheid verhef. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genade. Hy, wie is hy? Dit is die profeet. Hy het gefrons en weggedraai, omdat die blinde man na hom gekom het. En wat sal u laat besef dat hy dit gedoen het, sodat hy homself kan reinig, of dat hy aandagtig kan word, sodat die vermaning hom kan baat. Maar aan hom wat homself sonder sorg geag, aan hom skenk u u aandag. U is sonder blaam as hy hom nie wil laat louter nie. Maar met hom wat haar strewe na u kom en Allah vrees, met hom is hy onverskillig. Nee, dit is waarlik 'n vermaning. Laat hom dan wat wil, dit in ag neem. Dit is 'n eerbare geskrifte, verhewe, gereinig, in die hande van skrywers, edel, deugsaam. Wee die mens, hoe ondankbaar is hy. So ons sê astaghfirullah, shukr alhamdulillah, né? Van wat het hy hom geskape? Uit 'n nietige sperm. Hy skep hom en stel sy verhoudinge vas, dan maak hy sy weg vir hom gelyk, en gee ook dat hy moet sterf, en wys vir hom 'n graf aan. Daarna, wanneer hy wil, sal hy hom weer opwek, en dit is 'n guarantee, né? No one can escape that, né? Not even the atheists or the presidents or the popes or no one, né? Nee, maar hy doen nie wat hy hom gebied nie. Laat die mens dan sy voedsel beskou, hoe ons die water in oorvloed laat neerstort, dan die aarde laat oopskeur en daarna die graan daaruit laat groei. Ook druiwe en groente en die olyfboom en die dadelpalm en dig beplante tuine en vrugte en weigras, 'n voorsiening vir julle en julle vee. Maar as die oorverdowende geskree kom, die dag waarop 'n man van sy broer sal vlug, en van sy moeder, en sy vader, en van sy vrou, en sy kinders, op die dag sal elke man 'n aangeleentheid hê wat hom alleen sal besig hou. Op die dag sal sommige gesigte stralend wees, lachend, vrolik, en op die dag sal daar op sommige gesigte stof lê. Duisternis sal hulle bedek, hulle is die ongelowiges, die goddeloses, né? Lekker bly mense, please get a copy of the Quran today, alhamdulillah.